Die slim mense sê dat wanneer jy aan 'n sport deelneem of kom ons sê jy gaan stap net en jy is nie gewoond om dit te doen nie en jy raak moeg, sê hulle moenie stop nie. Hou aan beweeg, want sodra jy stop is wanneer jou spiere ingee, wanneer jy net nie meer wil aangaan nie. Jou hele ingesteldheid is van so aard dat jy nie wil aangaan nie. Die jaar het begin, maar jy weet nie wat jy kan doen nie. Jy weet nie wat om te doen nie, jy weet nie hoe om te maak nie. Jy wil dalk stop. Maar moet nie stop nie. Hou aan beweeg. Want God gee vir ons die energie, die kracht, die vermoe om aan te hou beweeg. Hoor wat sê die Bybel in Handelinge 17 vers 28. Want in hom lewe ons, beweeg ons, is ons. So sommige van julle digters ook gesê het, want ons is ook sy geslag. Is dit nie 'n mooi teksversie? In hom lewe ons, beweeg ons, is ons. Toe het ook om ek kan aangaan in die lewe en dinge kan doen, is omdat ek in hom lewe. My hele lewe bestaan, my lewensaar is in hom. Ek kan nie voortbestaan sonder sy krag, energie en vermoë om hierdie lewe te hanteer nie. Want ons word in hierdie lewe so gebombardeer met baie uitdagings en goed wat ons moet hanteer. Maar deur sy lewe kan ek aangaan. Hoef ek nie te stop nie. Maar soms is dit so dat ons nie weet watter kant toe om te beweeg nie. Maar ek hoef nie angstig te wees nie, want ek beweeg dan dus vanuit hom uit. En ek kry my krag van God af. So, ek moet net aanhou beweeg. Dit is wat ek moet doen. Want dan kom hy en hy wys vir my en hy wys vir jou watter kant toe om te gaan. Want soms is dit so, ja, ek wil aanhou beweeg, maar ek weet nie watter kant toe nie. Ek weet nie hoe om wat om te maak nie. Hou net aan te beweeg, want in die beweeg sal God vir my en vir jou die rigting wys waarna toe ons moet gaan. Maar ons moet leer om vanuit God te lewe. Ons moet leer om in sy energie in te skakel, in sy ritme, want baie keer kom die lewe en hy gooi ons uit ritme uit. Probleme, uitdagings, 'n onvermoë om te weet waartoe om te gaan. Gooi dit vir ons uit ritme uit, maar God kom en hy gee vir my ritme, om in die regte ritmiese hoedanigheid te beweeg, soos wat hy ons geskaap het, maar ons moet in hom bly beweeg. Maar sodra ons uitsak en nie opstaan nie, mis ons dit wat God vir ons instoor het, dit wat hy vir ons bedoel het. So my uitdaging in jou vandag is, hou aan beweeg, want in die beweging ontdek jy God se ritme in jou lewe. In die beweging ontdek jy God se rigting in die lewe. In die beweging ontdek jy God in sy totaliteit en vir wie hy is en vir wat hy is. En in die beweging ontdek jy God as 'n persoon wat persoonlike verhouding met jou wil hê. Maar ek en jy moet net aanhou beweeg. So mag jy hierdie jaar van so aard aanpak, dat jy aanhou beweeg en nie uitsak nie, dat jy in die jaar deur die beweging God sal ontmoet. God bless.